Ik heb ook dat video wat jullie kunnen. So, bietjie saad versamel. Ek het ook saad We're gonna put those en dan back. die gaan gehou word om From buite die 357. natuur 'n populasie aan die gang te kry en dan hopelik Three. oor jare wat kom Okay, kan now ons we dalk gonna nog put this van daai back. saad as die plantjies maar mooi is Seven. gaan terugsit. Okay. Ja, ek is baie bekommerd oor die Okay, sorry guys, but I saw this one time. I'm gonna put this one by the five. Dit is 'n as mense Dan al die put this one foto van hierdie blom gesien het, nine. sal hulle weet hoe mooi dit is. En ongelukkig No, it's actually so cute to put them by the nine. meer waarde word daar. I saw this one time. Ek is redelik seker daar is 57, 'n mark daarvoor, maar ek hou die lokaliteit van die spesie baie naby aan my hart en ek gee I'm dit gonna nie put sommer it by the uit vir fourth, mense but I nie. So, don't have power to. Yeah, the second one. Ek wag vir terugvoer van die munisipaliteit van Stellenbosch om te hoor wat hulle in die area wil doen. Four. En dan sal ek eers vir hulle sê presies waar die plan is. Okay, so my Oh, is that good? Brian, net So so dis die ons- laaste ding, jy het die voorreg gehad om my plant te koop. Wat is die naam van hierdie iris Oh, wat jy yeah, ontdek girl, het? I get it So die first. die spesienaam is Like I Moraea said, it has anastasia.